julle en baie baie welkom hier so by ons Manne en Moute Wys. Ons hoop het gaan baie baie goed met elke liewe een van julle en ons hoop dat hierdie boodskap regtig motiverend vir jou week vorentoe sal wees. Ons gaan sommer vandag aan met ons reeks Jesus weet hoe ons voel. En hierdie week wil ek met julle gesels oor Jesus weet hoe dit voel om verraai te word. Nou, voordat ons by dit gaan uitkom, is jy al ooit in 'n situasie gesit waar jy gevoel het jy is alleen en jou vriende het jou verlaat? Soos daar is niemand meer wat na jou omsien nie, jy voel die wêreld is teen jou, jy voel jy kan op niemand staat maak nie, al die mense wat vir jou altyd gesê het nie, hulle sal daar vir jou wees, is nie meer daar nie, en dis asof jy nou deur die battle alleen moet gaan. Jy word verraai, jou vriende het beloof, hulle sal altyd daar so vir jou wees, maar wanneer jy hulle regtig nodig het, dan is hulle nie daar so vir jou nie. En ek dink op hierdie oomblik voel ons asof nie net soos ons vriende ons verraai het nie, maar op hierdie oomblik voel ek partykeer dat ons land of dat die wêreld ons verraai het. Lewe het ons eintlik maar verraai, want lewe veroorsaak nou dat ons alleen moet deur moeilike situasies deurloop. Ek bedoel, ek dink nou net aan hierdie COVID, toe dit net begin het en mense wat ek geken het word siek, of mense wat ek geken het nodig hulp, dan kan ek nie daarso by hulle uitkom nie, want as gevolg van die restrictions, as gevolg van die lockdown, mag ons nie getravel het en na die mense toe gegaan het nie. En ek dink dis nie 'n lekker plek om te wees nie. Dis nie lekker om alleen te voel nie. Dis nie lekker om te voel dat hierdie berg van verantwoordelikhede en hierdie berg van probleme nou op jou skouers rus en nou moet jy dit alleen hanteer nie. En ek dink dis eintlik maar soos hoe Jesus gevoel het toe hy deur Judas verraai was. Ek bedoel, dis een van die ouens wat saam met hom vir 3 jaar rondgeloop het. En daar so gee hy vir Jesus op om doodgemaak te word. Maar dis nie net Judas wat hom verraai het nie. Ek bedoel, toe Jesus op pad na die kruisiging was, was Petrus daar so en hy het vir so klein rukkie saamgevolg en toe hulle hom gevra het en gesê het, luister, is jy nie een van die mans wat saam met Jesus geloop het nie? Toe sê hy, ek ken nie hierdie man nie. 3 keer sê hy, ek ken nie hierdie man nie. Een van Jesus se beste vriende, een van die ouens wat Jesus al vir die meeste van tyd eintlik maar saam spandeer het. En hy sê, ek ken nie hierdie man nie. Daai is 'n groot mes in Jesus se rug. Ek bedoel, jy bou hierdie verhouding, jy gaan deur dinge, jy sien miracles, jy word beste vriende en hierso wanneer soos die pop regtig die fan slaan, ontken jy heeltemal. Ek ken nie hierdie man nie. So vir jou wil ek vir jou motiverend wees, moenie worry nie. Jesus weet presies hoe jy voel. Jesus weet wat dit soos voel om verraai te wees. Jesus weet soos wat dit voel om alleen te wees. Ek moet Jesus by kruis gesterf het, dan sê hy daarso: Vader, hoekom het U my verlaat? Jesus weet wat dit beteken om alleen te wees. En ek dink dis ietsie wat ons kan comfort, want ons weet dat Jesus kan met ons relate, en omdat Jesus weet hoe dit voel, dan is hy, doen hy alles in sy mag om seker te maak dat ons nie weer hierdie alleenheid voel nie. Ek bedoel, lees in Matteus 28 vers 20, ek lees dit in Engels, dit sê, and surely I am with you always to the very end of the age. Sien nou, waar ons nou is, en jy alleen voel, kan jy met 'n glimlag sit, want jy weet, jy is nie werklik alleen nie. Jy is nie besig om alleen deur jou struggles te gaan nie, alleen deur jou probleme te gaan nie, want Jesus is daar so saam met jou. Jesus is besig om saam met jou te veg. Jesus is besig om jou te dra deur jou moeilikste tye. Toe hy opgevaar het hemel toe, stuur hy die helper, hy stuur die Heilige Gees af, sodat ons vir altyd hom in ons harte kan hê, sodat ons juis wanneer dinge moeilik gaan, wanneer ons alleen is, wanneer ons krag nodig het, sodat ons dit werklik waar van hom af kan ontvang, van hom af kan kry, want hy is 'n goeie God en hy's 'n God wat omsien vir ons. Hy's 'n God wat ons nie alleen los nie. Hy's 'n God wat wil seker maak dat wanneer die brullende leeu daar rondloop, dat jy nie in vrees leef nie. Sodat jy weet dat jy altyd op hom kan staan maak. Soos jy alleen voel vandag, wil jy nie net daar so sit en wil jy nie net vir Jesus vra weer om homself te openbaar aan jou, om weer sy krag met jou te deel nie, sodat jy weer kan opstaan met jou skouers op en jou bors uit, jou kop hoog en nie meer met in jou moed en in jou skoene in sak wanneer jy besef hoeveel issues en hoeveel probleme en hoeveel chaos eintlik maar om ons aangaan. Daarso waar jy is, wil jy nie net jou oë sluit en bid ek vir hom saam. Almagtige Here, ek wil vir U baie baie dankie sê dat U 'n goeie God is, dat U ons nooit alleen los nie,
dat ons altyd op U kan staan maak en dat ons weet dat U daar so vir ons is. Heer, ek bid vir elke persoon daar buite wat na hierdie boodskap luister, mag U hulle regtig seën en mag U jouself openbaar aan hulle. Mag hulle U liefde sien, mag hulle U hand sien werk in hulle eie lewens, Vader. Ek vra tog dat die mense wat alleen voel, dat hulle sal besef hulle is nie besig om alleen te loop nie. Mag U woord weer eens 'n lig wees vir hulle pad. En mag hulle deur die diep donker wêreld loop, nie in vrees nie, Here, maar in attitude wat sê ek weet ek is okay, in 'n attitude wat sê ek weet ek is die kind van God en hy los my nie alleen nie. Here, wanneer die duivel weer kom en wanneer hy weer brul, mag U sy mond vir hom toemaak, Here. Mag sy woorde nie meer ons daar spoil nie, mag sy woorde nie meer ons bang maak nie, Here, maar mag ons fokus alles net op U wees en U krag en U plan vir ons lewe. Of U dankie sê in Jesus naam. Amen. Baie, baie dankie dat jy so saam met ons ingeskakel het vir ons Money Motivation. Maak seker dat jy inskakel vir Als vir Girls Woensdag en dan natuurlik ons Trefpunt Podcast Vrydag. Jy moet 'n fantastiese dag verder hê. Sien ons jou weer. Bye bye.